Daai daar, toe die voortrekker hier aangekom het met 'n groot trek, het hulle gewonder wat is hierdie. Ek dink hulle kan dit gebruik as 'n borsel, instrument van vreugde en passie. Jo. Maar nog steeds nie geweet wat hulle met hom kan doen nie totdat hulle die bliksem geskil het. Okay, die man gaan nou die pineapple tos demonstreer. Ja, blykbaar is dit waar diskus ontstaan het, oom. Ooh, lekker. Nice. Hy is so mooi langs 'n ander beerkloor krapmerk van Milnik. Dit vra dit hoor. Ja. Goed, hy het gesê seker nommer 2 gooi en my diskus gooi was nie goed genoeg nie. So ek dink net bietjie meer kwater maak. Daai was hard. Lekker jou bol. Pineapple. Nou weet ons waar kom die naam pineappel vandaan. Hierdie enetjie gaan ek hom mee timmer, ou dun man. Goed, is nou my beurt. So of sy baba six-pack. Ek moes my hemp uittrek want ek hou daarvan is goed so op my spat. Man van staal. Ek like die meeste, dit klink soos daai ouens by gym. Na die tyd gaan hy so. Ek sê jy kan dit gebruik as 'n wapen hierdie. My wind is uit. Ja, is in my beurt. Milnik gaan my laat meer tropical ruik. Hello matey. You ready for some tropical juice? Alright. Hier kom nou die binnearmpie. Heerlikheid, dude. Is net nie fair om net die juice te gebruik nie. Jy moet bietjie oopmaak ook dat dit intrek. O nee, ek ruik nog so 'n bietjie myn. Ons is 'n bietjie myn hier so binne hoor. Okay. Ready? Nee, ek's nie. Ja. Nee, Jesus, is klaar. Klaar. Dis mooi rof en grof en omskof. Ek en die droos wil net sê vir Henk, dis hoekom haar deodorant is. Wat 'n global warming dan? Ek bedoel, I keep it natural. Doen my deel vir die environment, ou. Come on. Join. Kom op die bus. Skakel af jou lig. Vat 'n koue bad. Gebruik pineapples. Henky Boom uses these pineapples to smell good. So go buy them now for 24-hour protection against Mrs. Stinky Stink. Nico not included. Henkie Boem Boem wil ook sy pouk inkry, soos die res van Suid-Afrika. Hierdie bliksem drink so baie. Ek weet nie of ek hom 'n guns gaan doen, maar gaan hom op die niere pouk. Pouk, pouk, kyk! Kyk, Wat? Ek dink nie jy het dit al gekiek nie, wel. dis 'n seer pouk. Kyk nou! Oeh! Daai was dit. Loop! Kyk, dit was 'n pouk. Okay. Gee my nou die super pouk. Baie cool. Hierdie mag dalk die kleinste een wees van die lot wat ons gehad het, maar dit beteken dat sy nekkie nog styf is, jy weet. Hy's nog reg. Soos ek toe ek 16 was. So hierdie gaan my laaste pouk wees. My perde kan gaan wy, my wyfies kan gaan lê en mamma kan gaan pap maak. Kyk! Laat hier, laat hier. Oeh, ek het 'n fynetjie. Jesus, daai was hard. Hierdie doringkies. Kyk hier. Waar in die lig kyk. Daai klein voetjies. Dit breek af. En mens kry dit nie uit met 'n naald of sulke goed nie. Dit sweer uit. So en slaap vir so 'n week of twee, bietjie ongemaklik en jukkerig. Dis waar die groot pyn inkom.